My naam is Jacques Bessenger en ek speel die rol van Jan Paul Senior. Basies, hy is die hoofkarakter wat Jacques Reinhardt is, sy beste vriend. En hulle het swaar 'n baie belangrike journey wat hulle vat as jong kinders en dan sien ons weer as hulle groot mense is. Daar's 'n driemanskap tussen Jan Paul, Jacques Reinhardt en Lena Oukamp en hy swaar 'n baie belangrike karakter in daai driemanskap en hoe film wys swaar wat met daai driemanskap gebeur en hoe Jan Paul in daai driemanskap inpas. Ballade vir Enkeling vir my gaan oor mense se verledens, hulle geskiedenis en hoe hulle versoening soek. Oor dit en hoe mense probeer aanbeweeg oor jare heen. Gaan kyk Ballade vir Enkeling 20 Maart landwyd.